Huwelikse herdenking welkom te heet. Het is vreeslik gaaf dat julle die moeite gedoen het om ons te kom kuier. Jy weet, ons het net reg oor gesels dat ons vandag deesdae kry wij selde die geleentheid dat daar familie en vriende so by mekaar kom. Gewoonlik net met begrafnisse. En ons het gedink ons moet maar met hierdie geleentheid probeer om 'n paar mense mekaar te kry. Dit is nou nie tradisioneel dat ons die 40ste huweliksherdenking nou juis iets daarvan te maak nie, maar wie weet of ons na oor 10 jaar nog met mekaar sal wees. As ons 50 jaar getroud is. Ons waardeer dit dat julle hier is en ek wil julle graag baie welkom sê, weet. Het is eintlik nou verlede Saterdag, die 29ste November, 40 jaar gelede. So ons al eintlik al 40 plus. Ek sê dat is die, of 40 something, nee, in plaas van 30 something, 40 something wat ons getroud is. En ons kan net vir die Here baie dankie sê vir al die genadegawes wat ons ontvang het in hierdie tyd. Hy het saam met ons geloop, die hele tyd. En ons is baie bevoorreg en ons is geseënd. En ons is baie dankbaar. Dankbaar vir al wat ons so baie vriende en familielede het. Ek onthou nog toe ons die dag toe ons nou getroud is, van daardie geleentheid, of by daai geleentheid was daar darm 'n paar mense hier teenwoordig, soos die predikant sê, om as getuies te dien. Dit was 'n taamlike bewolkte dag. Die foto's, die films wat ons geneem het, bewys dit. En nou ja, wat werklik waar daar in die kerk plaasgevind het, ek onthou ek nie baie. Ek het agterna op die foto's gesien wat daar gebeur het. Maar wat ek wel onthou is dat ons het ons geselligheid in die koffiehuis, hy bestaan nie eens meer vandag nie. In die Afrikaanse koffiehuis was die geselligheid geweest. En daarna, of meer daarvoor, maar voor het ons ons nou daar ons foto's laat neem. Maar gedurende die tyd toe ons daar binne was, toe begin daar 'n verskriklike donderstorm word. Soveel so dat ons mekaar nie kon hoor praat het, of gelukkig kon die mense nie hoor wat sê het. In elk geval, en daarna is ons toe natuurlik nou op die ja, ekskuus, voor die tyd, het ek nou 'n karretjie op die trein gelaai. Ek weet nie waar ons op die tyd die geleentheid daar het dit doen nie, maar nie te maar ons het nou die karretjie vertrok en ons gaan met die trein af na Scottburgh. En ons het die karretjie daar in Durban gekry. Nou moet ons met die trein gaan haal, want dit was nou romanties. Daai jare was daar nie sulke dinge soos vliegtuigry en Seychelles en Mauritius en die goeie wat mense nou nie moet doen. As jy nou net om bekostig om daar by Scottburgh uit te kom, dan jy nou een van die VIP mense. In elk geval toe is in die trein en ons ry net so een in die stadion. Dis die spoorweg is toe. Toe moes ons met 'n bus ry. So en ek dink ons het van waar tot waar, ek dink van Olifantsfontein tot by Kempton Park of ergens. Het hulle toe ons met 'n bus vervoer en weer met die trein verder, en uiteindelik moet daar nou die regte trein op Germiston na af na Durban. En toe het ons nou, ons sit nou vir 'n maand eintlik. Daai tyd kom ons nou bekostig vir 'n maand omdat die moet gaan. Deesdae is 'n naweek seker tot verskriklik duur. In elk geval, ons is toe by Scottburgh en daar was 'n tyd heel goed. En toe is ons met die karretjie af na Port Shepstone. En die Port Edward was daar op grond. Ag, Port St. John's toe. Daar sien daar is hy. Wys jou net, een van ons twee name onthou. En daar is 'n Dis die pont Port op Port Edward. Edward. Die pont oor toe daar in die Transkei, daar waar ons so lekker gaan. En met die karretjie af tot tussen Port St. John's en daar ook 'n pont gewees en die dinge weggespoel. Toe moes die karretjie daar los en die brug was daar klaar, maar jy kon nie ry oor nie. Het gestap, oor die brug gestap, die hotel het ons daar kom haal met sy kar. Gaan verder, honeymoon nou daar by die hotel in Port St. John's. Dit is heerlik. Maar toe die maar baie treurig. Besluit ons weer op Kersfees gaan huis toe. Toe die familie hulle ooit weer tussen Kersfees teruggekom. In elk geval, dit is 'n opsomming van ons troue en ons die 2-4 weke daarna. Ek wil net hê julle moet vandag weet dat ons het net gesê, maar ek herhaal dit tog. Baie baie dat julle hier is. Ek wil hê julle moet alles geniet en wees gesellig en wees saam met ons bly dat die Here ons gespaar het in die tyd. Dan wil ek net nou ook sê, jy weet hoe dit gaan. 'n Mens, as jy nou voor jy nou trou dan, is dit nou vreeslik, nou het jy met hierdie agterna dan besluit, dan sê jy, maar ek dink gaan ek eers daai een regtig ken. Hulle daardie fout en hulle daardie fout en jy wil daar 'n bietjie beter gehad en daar bietjie anders gehad, maar jy wil net voor trou sê. As 'n liedjie, dan sê, you may not be an angel. But angels are so few. But until the day that one comes along, I'll swing along with you. For every little fault that you have, I may have 3 or 4. And it's every little fault that you have that makes you love me.